kleintyd. Onverhoed stap die blou gestrikte poniestertkind 'n huppel deur my grootmensdag. En ineens ruik die son na was, klam kosblik brood, skooltas niet. O, ek wou dat ek weer klere kon leer herken, soos van meet af aan, alles bekend, heerlik, vreesloos, lief kon kry. Ek sien haar wag onbevange, oop, reg aan die voet van die lewe, letselloos, met 'n heel liewe Jesushart, wat waarskynlik aan onverwonding glo. Vreugde. Soms, net soms, spring 'n ou vergete vreugde in my op, soos 'n kind wat skater in die reën. Deur oë verblindery se verraderlike lens, het kindervreug oopgeblom. Huppellag het opgeklink. Maar in daardie vervloe sekonde kon die fotograaf nie weet dat reënboog kleurblind is nie, dat steniging stadig sou gebeur en dat onsigbare klippe onskuld van binne af stukkend sou slaan. Bekentenis. Ek het versigtig, pynlik verneem van die siekte wat in jou are roggel en koesblind met ontblote tande wag. Maar jy is 1000 vlerkslae ver van my raak, aan jou weerloosheid, aan jou vergeefse belyning van my horison. En later sal ek, soos duisende minnaars voor my, 'n roos in die rooi modderbloed van jou grafgrond druk. En vir ewig die hartslag van my verdriet in my rou hande kneus. Ek is nie jou laaste bestemming nie, al dra jy my jubelend soos 'n klein noot in jou bors, en al teer ek gretig op jou deernis, soos 'n sagte larwe met blink oë. En al loop jy krom langs my, op pynlike voete, en knees ek jou blou beaarde hand innig in myne. Is ek nie jou laaste bestemming nie. Al bewoon jy my, betreur my mure jou reeds, want binnekort, weet ek, sal die engel sy vlerke om jou verskrompeling vou, en elke kusyn met droë, afgeskilferde bloed, siedend uitruk. Die tyd is ryp vir gesprekke, ongekend intiem, om huiwerig van iemand te weet, wat jou hare wil streel, jou verslete lyf vas wil hou. Dis tyd om die oorryp vrug van verbywees te vertrap, vir oulaas langs verweerde grafte van oud word, na 'n nuwe, verder einder te hink. Keeromstraat. In die Weersienstraat is dit te laat om in mekaar se pyn te raak. Ou vreugdes op te rakel,
aan gladde kranse na vasdra plek te gryp. Want tussen ons brand 'n vallei van nie weet en moet vergeet. Maar in die omkykstraat kon ek jou tog vir een oomblik, net 1 sekonde te lank, teen my kneusing vashou. En môre sal ek weer met skoon voete, ongeneeslik, by die droë put van verby omkeer wag. Brandvuur. Die hongerdors skroei deur my are. Jaag brandvuur deur my speeksel. Verteer die houvas op alleen se enkel wees. En ag, ek wou so graag dat jy voor jou vertrek weer my blou beaarde hande teen jou bloeiende mond vas kon druk. Stukkend. Jy het stadig weggestap, regop, met die kierie van genadeloose weet in jou hand, dat die ouderdom na jou gryp. Jou ingewande verdor, al skuilik in die sagte skadu van jou hart, en ineens het iets in my meegegee, subtiel, geluidloos geknak. Want alles wat verby is so hartverskeurend, onherroepelik, stikkend geleef. Pa, nog 'n Pretoria windstil somersdag sloer sonsoek toe. Pa, hoor jy ook die skreiende duwe tussen botseltakke spartel, skrop vir 'n vashouplek, lêplek, slaapplek. Na 16 jaar dawer die diep vuisslag van skrikkelike wees, steeds op die krop van my hart. My pa. Ma. En so hang 'n hele leeftyd los aan drade en monitors vas. 'n Sirkelgang eenrigtingpad van liefhe, trane, barensnood, lag en wag. Krimp jy, klein vasgekerker, in die wit bed van pyn en verlang. My onmag skeur binne aars. Ma. Desember. Kersbome pot weer onbeheerst en my huis betreur jou afwesigheid. Die mure sug, leun dragtig skuins teen mekaar. Swaar van onthou, versadig van die lispeling van ongehoorde woorde. En opeens onthou ek jou voete, jou maar hartseer voete, toegespartel in verslete skoene. Maar kaal onbestand teen die nat soebat van my mond.
vertrek. Neem my spore in jou hande saam, bære hulle toegevou, want niemand mag ooit hul kreeftegang vermoed nie. Na die diens. Buite langs die kus bely hulle die opstanding van die vlees en ewige lewe. Nog voor die lijkswa, pynlik onherroeplik, deur die hek wegkruip, sluit die koster reeds die deure, druk vensters toe, blus die ligte, bære Bybels, fluit, net nog 'n storie is uit. Afstand. As die ruiter sy sens in jou skoon siel slaan, sal ek nie langs jou in sy skadu staan nie. Ek sal nie jou liewe hande in my klam palms verdrink nie, en ek sal nie jou laaste fladderwoorde hoor of jou dorstige mond kan soen nie. Maar weet dit, ek sal jou ewig in die diep skuiling van my oë vashou en in die seer raak van my vingers proe.